As hy welkom by uit die koekblik. Nou, ons is nou vandag hier so by die Buffelsfees hier by Bastion en ja, ons gaan nou vir julle alles nou wys hier so 'n fantastiese dag. Rugby, netbal, hokkie, Old Boys games, al hierdie raggas. En dan is daar klomp juniors wat speel. Hier is rides, hier's 'n klomp stalletjies. Die skool het absoluut uit hulle pad uitgegaan, meneer Johan, die hoof by Bastion. Het 'n wonderlike dag hier by mekaar gesit met baie groot fees. Ek dink hier gaan 'n baie baie groot dag kom en ek dink dit gaan 'n fantastiese ding wees. So geniet saam met ons hierdie. Ons wys bietjie vir julle wat gaan aan by die Buffelfees Bastion Hoërskool Krugersdorp. Daar's hy, geniet hom. Ons sit hierso by die Bastion fees hierso en dit is nou lekker, ons loop hier vas aan die man Teens Nodee, my ander gas wat al op die koekblik was. Welkom Teens. Baie dankie Werner. Lekker. Ja, lekker om hier te wees. Ja, almal sal onthou Teens is met jou fluitjie was jy legendaries geweest en ons sal die manne teruglok dat hulle gaan kyk daar, maar wat dink jy van wat gaan vandag hierso by die games gebeur? Yes, ek dink dit is 'n groot geleentheid vir hierdie spelers. Ek dink is 'n baie goeie idee. Dit gaan harder rugby wees. Ek dink dit gaan taai wees. Paar name wat ek gesien het wat ek geblaas het toe ek nog aktief was. So ek dink dit gaan goeie rugby wees. Dit behoort goeie rugby te wees. Monnas het 'n baie goeie span. Bastion het 'n klomp spelers wat nog klub rugby speel. So nee, ek dink dit gaan 'n baie interessante dag wees, ja. Wat sê jy voorstel vir die manne? Ek meen is nou old boys, so die manne se spoed is nie meer waar hulle noodwendig is nie. Nee. Wat sal jy as 'n gameplan daarso gooi? Nee, ek kyk nou uit 'n refoogpunt uit. In my later dae het ek maar gesê kort pad is die beste pad en hardloop maar reguit lyn, dis die kortste pad. Ja. So bal vashou en seker maak jy hardloop reguit lyn doellyn toe. Dis maar wat ek kan, Ja. wat ek maar kan dink is maar kort pad reguit lyn. Ja. Ja. Jens, jy het nou baie memories hierso Ja, van die baie. velde ook. Ek dink jy kan elke hoekie en kant kan jy hierso onthou van wat is een van jou grootste memories van Bastion se velde? Ja, een van die groot geleenthede was Monument teen Bastion. Wat hier gespeel was. Dink Bastion het met 'n punt of 2 punte gewen. Ek was daai dag op grensregter. Ek dink hier was so 11.000 mense daai dag hier. Dit was een van die grootste oomblikke wat ek hier gehad het. Daar's baie skole rugby is altyd 'n goeie memory, maar daai een is vir my is wat vir my uitstaan. Bastion teen Monument, ja. En natuurlik is dit 'n lekker veld om ook om op te speel ook. Ja, dit is 'n lekker veld om op te speel behalwe as dit reën. Hy is geneig om water bietjie terug te hou, so wat hom swaar maak. En veral aan die bokant van die veld is hy geneig om bietjie swaar te raak, maar dit is 'n lekker veld om op te speel. Ja. Nou die weer gaan dit nou vandag vir die mense juist nou so bietjie nat maak, so ons sien uit na lekker stadiger rugby. Ek dink nie die Old Boys gaan te ernstig maak om bietjie stadiger te speel vandag nie. Ek dink nie stadig nie. Ek dink as die ouens in die agterlyn die bal in die hande gaan kry, dink ek gaan daar redelik spoed wees. Maar ek dink dit gaan baie naby wees. Ek dink dit gaan close rugby wees. Ek dink nie hulle gaan baie geleentheid kry om die bal wyd te sprei nie. Ja, wonderlik. Teens, dankie dat jy hier koekblik kom kuier het so vinnig Ja, groot plezier. opvang weer met jou en ja, geniet die dag hierso by die Nee, dankie Werner, julle ook en baie dankie vir die geleentheid en sterkte. Dankie, Ja, dankie dankie baie. Teens. Daar's hy. Daar's hy. Ons staan nou hierso in Bastion Old Boys se change room. Die manne se truie is uit en dit lyk netjies en hier's musiek aan die gang en manne se knieë word vasgetyp en ek dink hulle het sellotape ook bietjie vir daar waar die manne nie meer joints oor het nie. Dit gaan nou lekker wees om so bietjie net so vinnig, ons vang net so die manne, hulle is baie ernstig. Kom ons vang sommer die eerste man wat hier inkom. Goeiemôre. Goed en jy? Kan net lang nie. Met wie praat ons? Met Jason. Jason, watter posisie jol jy? Die een wat ek wil speel. Die een waar jy nog asem het voor om te jol. Dis die ene, ja. Dis hy. Dis die ene. Sien jy uit na die game? Ja, definitief. Okay. Definitief. Gaan lekker wees en Ja, nee, is lekker om saam met vriende te speel. En ou skoolvriende en dan soek ek teen jou vriende nie anders. Ja, absoluut. En speel jy nog aktief rugby of is jy nou So af? 2 jaar terug, maar nou nie meer nie. Okay. Ja. Nee, maar jy moet 'n great game hê en sterkte met die game. Lekker, maar- Dankie, ja. dankie. Okay, so here we got Nkosana. He's our strap master here. Nkosana, welcome. Man. Thank you very much. I think you're going to be a busy man with all these old boys. I think. I have to. How many trucks full of tape did you guys bring in for the old boys? Just one box full. Yeah. And what is the guys strap mostly knees and ankles? Mostly knees and ankles, and you find one or two old guys with their shoulders, but mostly ankles. They What? say they don't want to twist their ankles. Wow. They don't want to sit in the hospital, but they'd rather sit in the beer kroeg, they say. Good luck for you guys, and I hope the strapping ends at one stage so you can also watch the game. All right, thank you very much. Thank you very much. Daar sê ons staan nou hier by Rian. Nou kyk, die man word nou Ben, vat bietjie vir ons daar en sien hierdie man word nou dik getyp. Ja, so bioniese knie die. Wat is dit nou, 'n ou kniebesering of waar? Ja, is laas jaar ACL afgeskeur. Okay, so Pret. So maar hoe het hulle jou geconvince om weer te speel nou? Nee, vat nie convincing, ek het heel jaar nog gespeel. Speel by Tuine nog. Okay, wonderlik. Is jy reg vir die game? Ja, natuurlik. Gaan Posisie. is. Posisie? Binne center. Okay, wonderlik. Ja, dis die manne wat die groot tackles vas. Dis die slim manne. Dis die slim manne. Watter jaar was jy in Bastion? Ja, ek het 2018 gematrikuleer. Okay, wonderlik. Ek hoop jy het 'n lekker game en ek hoop daai knie gehou en as hy nie hou nie, dan maak jy die kaseltjies later. Ek het die beste fisio hier so in Krugersdorp. Daar's hy. Baie dankie. Dankie. My naam is Kevin die Jager. Kevin die Jager, watter posisie jol jy? Ek speel heel agter, maar meestal utility back 9 tot 15 kan ek speel, hang af waar hulle my nodig het. Nice. Watter jaar was jy in Bastion? Ek het hier gewerk in 2020. Vir Bastion, yes, ja. Wonderlik. En ek sien jy het 'n 10 ton tape hierso. Waar gaan Ja, dit? dit is vir knie en skouers. Knie en skouers, ja. Wonderlik. Ek hoop jy het 'n wonderlike game, sterkte en ek hoop dit gaan Dankie. goed gaan. Dankie. 100%. Dankie. Okay, so hier sit ons nou met die Bastion trui nou. Nou kom ons wys dit gou vir die mense, hierdie beautiful trui. Daar is hy, pragtige trui. En dan dis natuurlik ons het sommer die hakkers in hierso beet. Pragtig hierdie truie van hulle. Stunning, stunning. Beautiful. Ek staan hierso by Melissa van Delta Blue Security. Melissa, welkom by die fees vandag. Daar's hy. baie. Daar's hy. Welkom en vertel my gou-gou van julle, wat is julle maatskappy? Wat doen julle? Okay, so Delta Blue, ons is al 20 jaar is ons al in die bedryf vir sekuriteit. Ons doen verskeie feeste, ons doen wagte vir elke liewe fees wat jy aan kan dink. Ons het ook baie besighede, ons doen vir armed response wagte vir residential. So vandag is ons hierso by die Buffelfees. Lekker hier by Bastion. Lekker hier by Bastion. Ou Bastion Herokot hier. O, watter jaar was jy in Bastion? 2000 en ek gaan my ouderdom weg. Ja, okay. In die 2000. Okay. 2009 tot 2013. Okay. Ja, so Wonderlik. lekker om bietjie hier weer te wees. So wat ons hier vandag doen, ons is een van die borgers vir die Buffelfees. So ons gee vir julle die sekuriteit. As daar enige probleme op site is, ons kyk dat almal se karre veilig is. Enigiemand probleme het op die veld of as daar enigiets, ons kyk maar net na die mense vir veiligheid, kyk na die kinders. Maak maar net seker alles is veilig en alles is in beheer. Nice. Ja. En jy het nou nog natuurlik 'n sagte spot hierso nou vir jou skool. Dis altyd lekker om by jou alma mater te kom betrokke raak. Sien, ja, toe ek hier aankom, toe sê ek soos vir dit of ek eksamen gaan skryf. Soos ek gaan nou eksamen lokaal toe of wat se juffrou gaan my nou vandag hier om kan vang. Maar dis baie lekker om actually, vir so lank was ek al uit die skool uit en ek is actually weer hierso om te help om hulle veilig te hou. Ou moet altyd terugsit aan jou gemeenskap. Ja, ons moet altyd terugsit, altyd help en jy weet as hulle my sien, as hulle soos hallo en hulle onthou my, so dis daarom lekker. So beteken ek is so oud geword. Is hier nog onderwysers wat jy nog ken van jou jare? Is daar nog? Ek het nog nie gesien nie, maar ek het nou gehoor, ons het hom meneer Piet Meis genoem. So ek het gehoor hy kom, ek sê wat? So ja, ek is eintlik baie baie excited om te sien wie gaan ek vandag hier hardloop, want ek sien baie van my ou nie kollegas nie, wel vanaf is ook kollegas, van almal wat leerders wat saam met my in die skool was. Dis lekker, en as ja. ek soos joh, ek onthou jou, soos ek onthou dit daarom nog. Ja, so dis baie lekker om actually vandag hier te wees, om jy weet bystand en support en net die gees weer te hou, soos Bastion bou. Nou Delta Blue is ook hier so, ja. Melissa, ons gaan julle details gaan ons ook op die site sit. Dis beautiful. Dankie dat julle na almal kyk hierso vandag en dankie vir jou tyd by die koekblik. Baie dankie. Dankie. Daar's hy. Dankie. Ons sit nou hierso saam met my kaptein van onder 13 tot 15. Nou, ons het ons hom ingevoer. Hy het al die pad ingekom van Nieu-Seeland af vir hierdie game bietjie later wanneer Monnas teen die Old Boys speel. Japie Norke, welkom. Vertel ons, dit is 'n groot oomblik vir jou om in te vlieg net vir hierdie game. Dit is 'n groot okasie. Ek moes 'n golftoer sacrifice die naweek waarvan ek nie kon deel wees nie. Toe het ek die uitnodiging gekry namens jou om hierdie game by te woon en ja, dit lyk nogals asof dit gaan interessant raak daar buite met die weer en so. Maar dis nou interessant. Ek wou nou net gesê jy het jou Nieu-Seeland weer sommer saamgebring vir ons hierso, want die manne gaan koud en nat kry vandag. Ja, ek dink dit gaan die ouens toets. Miskien gaan dit almal pas net om alles 'n bietjie stadiger te maak. Ja. Ja, ons gaan sommer so 'n bietjie net so vinnig gesels. Monnas, baie diep spore geloop daar. Jy het dit is mooie jare vir jou gewees. Ja, dis mos by jou alma mater. Jy die verlang na daai dae toe ons op skool was. Jy dink nie daaraan as wanneer jy op skool is nie, maar na skool dan mis jy dit en die rugby en die kameraderie en alles. Dit is ja, Monnas was nog altyd 'n groot deel van ons gewees. Die onderwysers, ouens soos meneer Maan van der Berg, meneer Hans Kotseer, ouens wat diep spore in ons karakter getrap het. En dis lekker om net altyd as jy terugkom Suid-Afrika toe vir so vinnig 'n kuiertjie daar verby te ry en vir die kinders sê daai skool was myne. En in Januarie het ek 'n paar van my dogters gaan wys koshuis en die skoolgronde. Dit was baie baie awesome. Dit ja, maak ons nog bewoon. Maar is dit nie wonderlik om nog om te sien, en ek meen Bastion dieselfde hierso, hoe mooi is hierdie skole nog? Ek meen dit is reg. Ek dink hierdie is amazing. Jy weet, vir 'n land soos Suid-Afrika waar rugby so groot is, sou ek nogals gedink het iets soos hierdie is iets wat baie meer gereeld kon gebeur en ja, miskien vir ons ouer skooliere soos die wat bo 50 is dalk 'n tipe ander weergawe waar ons ook die bal kan rol. Ek dink rolbal sal nou op hierdie stadium vir ons baie beter uitwerk, want dit gaan beslis nie, ek dink nie ons lywe gaan daai, ek sien daai manne daar buite speel brutal rugby, so ek glo nie ons gaan daai ene kan doen nie. Sê vir jou man, as ek volgens my kop moet gaan, dan sal ek vandag daai nommer 10 trui oor my kop trek, maar my lyf sê vir my heeltemal ander stories, so nee. Almal gaan die vraag vra, is jou bloed nog groen? Jy sê my maat, ek sê jou sê daai eerste 10 jaar in Nieu-Seeland met die odd wen van die Springbokke was dit amazing geweest as ons hulle kon klop by die huis of in Nieu-Seeland, maar dit was moeilik. Daai ouens love hulle rugby en hulle het seker gemaak ons wen, maar dit is nou baie lekker om daai komplimente return vir daai ouens en ons maak seker hulle weet wie is die wêreldkampioen. Die Norkees se huis boom bietjie daar op 'n Saterdag wanneer die manne baie dinge kan verander in 'n kort tydjie en baie dinge verander, maar een ding sal nie verander nie, ons by Bokke. Absoluut. Dis 'n absolute eer om jou hierso in die koekblik in te bring en dit is vir my wonderlik as kaptein van my onder 13 tot 15. Ons was die champs of champs gewees. Ek dink ons het 2 of 3 games in daai 3 jaar verloor, alle in 3 jaar en ons het met bekers huis toe gekom. Ons het drie keer het reg hier, is die tweede keer in Monnas se geskiedenis wat die onder 13, 14 en 15 jaar gewen is. So dis lekker en ek is bly my kaptein is hierso en my groot vriend en ek hoop jy geniet die fees hierso. Ja, die voorreg is myne, baie dankie. Dis hy, ja. Nou ja, hier sit ons nou met die mooiste meisie in die hele wêreld en ons het die geleentheid om hier vandag met haar te gesels. Minke Koekemoer, welkom by Kom. Hoe voel dit om hier so by Bastion te wees vandag? Is dit lekker? Ja. Okay, jy's 'n hokkiespeler, né? Watter skool is jy in? Noordskool, Kreeusdorp Noord Laerskool. Okay, en is dit lekker? Wat is jou ouderdom nou? Wat gaan jy vandag rugby kyk of gaan jy vir die rides gaan of gaan jy gaan vir die popcorn stalletjie? Wat is jou? Ja, net tyd saam met die familie. Dis 'n baie goeie plek om te wees. Hier's baie goed wat lekker hier soos om die veld gaan wees. Ek hoor jou ma en pa kyk te veel rugby, so jy gaan so 'n bietjie die rugby skiep en vandag meer na die soetigheid gaan. Hoe voel dit om so 'n mooi girl te wees? Weet jy nie, dit is lekker om jou hierso te hê en jy moet hierdie dag geniet hierso. Vertel ons net so vinnig van jou hokkie. Hoe gaan dit daar by die skool met die hokkie? Het jy 'n goeie jaar gehad? Wat het julle gedoen? Het jy daarom goals geskoor? Hoeveel goals het jy geskoor? 5 of 4, dis baie. Dis meer as wat baie ander gedoen het. So well done. En jy moet die dag hierso geniet by die Bastionfees. Toevallig is jy my dogtertjie ook, so ek is baie lief vir jou. En ek hoop jy het 'n wonderlike dag hier by die Bastion, hoor. Dankie dat jy hier is. Gee my high five. Hier staan ons by die nuutgevonde onderhoofseun van Laerskool Noord, Kreeusdorp Noord, Noordskool sal jy jou ken. Marcus Joubert, hoe gaan dit seun? Moenie daar kyk, jy kyk daar so vir daai man daar. Goed met jou. Sy lekker, geluk met jou onderhoofseun. Is jy reg vir die jaar wat voor lê? Ja. Sy, ek hoop jy het 'n goeie jaar en volgende jaar is die groot rugby, die graad 7 jaar. Ja. Sy, hier is my grootste ondersteuner, ek sal hom kan sien. Hy is ongelukkig in camo, so jy sien net die gesig. Maar ja, well done. Daar's hy. Dankie. Nou hierso is 'n groot liefde vir my. JP, die man is daar in Monas. Groot speler. Kyk, een van die vinnigste outjies wat ek in my lewe ontmoet het. Hy kom uit Kreeusdorp Noord Laerskool. Is dit lekker hierso by die fees? Baie lekker. Lekker. Baie lekker. En sê vir my, jy's nog die vurige self. Ja, ek sien af vir jaar. Okay. Maar probleme. Ja, maar dis omdat jy te vinnig is, jy hardloop onder jou knie uit. Ja, bietjie. Lekker. Watter game sien jy uit voor hierso? Ek het gekyk na Noordjeel teen Bastion. Okay, maar Monas gaan die groot een wees net, hè? Ja, ons speel hulle ons vandag. Ja, hulle speel vandag. Ons gaan vir JP hierso moet regstel, julle. Daar's hy. Welkom hierso by die fees, né? Daar's hy. Dankie my seun. Daar's hy. Ons het nou gou hierso die girls gestop. Hulle is besig in hierdie reën om 'n doel te gooi. Lindy en Karina, welkom. Twee oude Bastion girls. Ja. Watter jare was julle? Ek weet dit gaan nou die ouderdom weggee. 2007. 2007. Ja. En speel hulle nog steeds netbal of is die nou net vir die fees? Ja, ek doen nie meer nie. Ek het in Suid-Afrika gespeel, maar ek is uit Protea. Oh, wonderlik, uit Protea. Okay, ek het gesien julle oefen hierdie. Ja. Ek weet nie hoe kry julle hierdie balle hier in nie, maar dit is baie oefening. Wat sê vir my Bastion diep in julle are? Ja, natuurlik. Mense is altyd trots en mense kom altyd terug met 'n opgewondenheid om te sien waar die skool is en waar hulle vorder en hoe hulle groei is belangrik, ja. Wat is julle wedstryd? Julle het nou vandag 'n wedstryd teen? Wesrand, 11:00. Okay. 12, ja. Okay, wonderlik. Ek hoop julle het 'n lekker dag. Ek hoop die doele gaan almal in. Dankie. En ek hoop die Engels hou en is daar 'n paar lekker goed ook hierso vir julle wat julle net nou kan. Nee, ons is excited. Ja. Dis hy. Great. Dankie vir julle tyd op die koekblik. Dankie. So hier het ek nou die kans om hierso by hierdie kleedkamers, gelukkig ons het mooi gevra, almal is aangetrek en ons is reg vir die netbal. Ons is hier by Wesrand, nou jy kan hoor, dit buzz hierso nou. Ek mag dit nie op die show sê nie, maar vrouens buzz, so julle kan sommer hoor die bye wat hierso gaan hierso. Kom ons wys gou vir julle. Kom ons kry hulle so 'n moment. Guys, welcome by uit die koekblik. Just let us show the people how it looks like when girls psych themselves up for a game. Lovely. Dit is amazing om te sien hoe hulle almal nou voorberei, hulle raak dan so gesyk. Ons het nou gehoop, hulle gaan nou vir ons lekker goedjies bak daai kant, maar hulle is by die netbalballe. Julle moet die game geniet en sterkte, geen beserings. Dankie. Ons staan hierso by 'n toeskouer hierso by die fees. Wonderlik. Hierdie man was jare en jare en jare by die traffic department van Kreeusdorp. Ja. Hoe gaan dit met jou? Nee, baie goed. Sê vir die mense net jou naam dat hulle ook. My naam is David Geier. Ek is van Kreeusdorp en ons kom ondersteun Bastion, want al ons kinders was in Bastion nie gewees en ons geniet dit nie, so 'n pragtige dag hierdie. David, ek dink hier is 'n paar manne wat jou vandag gaan seker een kant roep pa, want ek dink daar is baie manne met 'n rooi papiertjie van jou kant af. Wel, ek hoop nie so nie, want ek is nou klaar daarmee, maar as ek iemand kan help, help jy hom. Ja, nee, jy het 'n hele paar manne daarom traffic tickets gegee. Oh, dit was my werk gewees, jy weet hoe. Dankie, geniet die fees. Baie dankie. Dit is baie kring gewees. Baie dankie. Dankie. Hier is ons nou baie bevoorreg. Hier een van my koekblik manne wat al op was, Owen Harris. Hierdie man het groot rugby gespeel. Hy het daar by die Leeu's ook gedraai onder 21 daai tyd. Is jy reg vir die game? Ek glo nie, ek gaan maar nou sien, ons gaan maar sien hoe gaan ek gaan vandag. Ja, niks dodgy knieë nie, goed nie. Nee, knieë is af. Wat skouers. Wat is die gameplan vandag? Speel in hulle helfte. Speel in hulle helfte, ja. Tackle raak. Maar as 'n fly af gaan jy die skoonbroekie syndroom vang of as jy kan nie. Is jy nie skoon? Nee, laaste enetjie in die jersey. Gaan groot, maak vir jou. Dan sê ek, vat en Harry, ek soek nie beserings nie. Uit die koekblik, daar gaan hy. Hier staan ons nou by die hoof van Bastion Hoërskool. Johan, welkom. Ek sien die tokke is nou aan. Ons het net nou gesels aan die ander kant. Ja, dis reg, dis reg. Watter posisie gaan jy vandag nou vat? Ek vat agste man vandag, daar vir Jan Viljoen. Ons gaan vandag bietjie daar teen Monas uit. So ja, ons hoop die bene hou. Ons hoop die bene hou. Wel, ek wonder of die longe gaan reg wees. Nee, hulle is darem al so 3-4 weke se oefening. So ek glo ons sal darem kan hou vir die paar minute wat ou daar moet op. Ja, so. Wat is jou gameplan vandag? Ag, ek wil maar net klaar maak. Ek dink dis die belangrikste. Ja, wonderlik. Ons gaan maar die manne bietjie duik en kyk of ons weer 'n bietjie die Wesrand wys waar die wortels begrawe het. Die Monas manne, hulle gaan kom vir julle. Ja, nee, definitief. Nee, kyk, ek dink hulle voorbereiding is reg. Ja. Maar hulle moet maar hulle eie game bring. Maar ek is reg vir hulle. Maar ek dink hierdie hele Bastion gaan afgaan net uit om die hoof te sien. Verseker, nee, so ek gaan my kant moet bring hoor. Jy gaan. En daar's gelukkig lafenis vir jou na die tyd dat jy so 'n bietjie kan net die beserings uitsort na die tyd. Met daai post drink is baie baie belangrik. Johan, geniet die game en sterkte. Dankie. Dankie. Cheers. Ons is hier by Pieter nou, die man is hier van Noordheuwel Hoërskool af. Ou old boy daar. Watter jaar was jy daar? 2010. 2010, ja, gematrikuleer. Is jy reg vir die game? Ek dink so. Okay. Ek dink so. Ek weet nie. Sal maar sien. Watter posisie gaan jy insgaan? Agste man. Agste man. En game plan? Try om nie beserings te kry, impossible. By die vinnige jong manne kan. Het jy nog bietjie game gejol of is jy nou heeltemal uit die ding? Nee, ek het 2019 laas daar by Roodepoort gespeel, maar okay. Van daar af nog niks weer ernstigs. Okay, maak seker daar is baie strapping en hy. Geniet jou game. Waardeer. Hier sit ons met Christo ook nou. Hierdie man het nou een van hierdie ou joppies nog aan. Ek het nou gesien die ander een was nou glad en hier is 'n ou trui. Watter jaar se trui was die? So hierdie is 2007, maar hierdie is ons Noordheuwel Old Boys truie wat deur Old School vir ons gemaak is. Wonderlik. Wat ons laat maak het vir die manne. Okay, en sê gou vir my posisie? Binnesenter. Binnesenter. Oef, dit is waar die warm goed gebeur. Ja, maar ons hou van dit. Ja, en watter jaar het jy by 2007? 2007, okay. Ja. En het jy nog aktief as jy? Gym, maar nie rugby aktief nie. So, okay, ons het lanklaas kontak gevat, maar ons manne is weer lus vir dit om bietjie lekker saam die Old Boys te jol, so het gaan lekker wees. Ja, geniet hom en ek hou die beserings weg. Ja. Dis hy. Dankie. Nou kyk, hier staan ons nou by 'n legend van 'n man, Joshua Basson. Hierdie man het meer drieë gedruk as wat daar jare getel is al in rugby. Welkom hierso. Hoe lyk die dinge? Is jy reg vir die game? Ja, ons is reg. Gaan 'n interessante dag wees. Ja, ons is goed voorberei. Maar ons sal sien. En is jy voorberei? Ek is voorberei. Okay. Wat is die proses vir jou om hierdie manne te kom vandag? Is daar nog spoed aan jou? Ons sal sien. Ons sal sien. En as daar nie is nie dan... As daar nie is nie, dan moet ek maar net bal pas. Dan soek jy die man aan die binnekant. Gelukkig is daar nie 'n cricketpitch in die middel nie, want anders dan sit die ou op daai cricketpitch dat hy maar daar hospitaal pas vat. Is jy reg? Is jy getyp? Ek moet gaan opwarm. Ja, ek is nog nie getyp nie. Ja. Kyk hier so is 'n witbol old boy. Kyk hoe beautiful is daai trui ook wat die man hier aan het. Joshua, geniet dit. Sterkte. Dankie. Hoop 'n grootte. Ek is hier by Divan. Hierdie man het nou net klaar gespeel. Hoe voel jy, Divan? Dis altyd lekker om op die veld te wees. Ek meen, so 'n bietjie hoor, daar's hy. Dis altyd lekker om op die veld te wees om jou boeties wat jy van hoërskool af, van onder 14 af nog mee speel, om weer by mekaar te kom na 'n jaar, 2 jaar. Die gevoel is net altyd lekker. Dis wonderlik. Daar is nie woorde vir dit nie. Watter jaar het jy gematrikuleer? Ek het 2022 gematrikuleer. Okay, so is nog lekker vars. Speel jy nog klub rugby? Nee, ek doen nie. Ek het op die oomblik liegprobleme. Ek het nou maar vandag net reggemaak vir dit. Okay. Maar is hy daarom nog reg? Ja, hy is reg. Okay. So jy kan nou lekker versnappingkie gaan vat en rustig vat. Geniet dit. Dis die plan. Dankie. As hy staan nou hier by 'n groot vriend van my, Dion Giesing. Nou, hy is groot en groot. Die hart is groot. Die man is 'n groot Noordheuwelman. Dankie Dion dat jy hier is. Dankie my. Is jy reg vir die games vandag? Hou hom net so by jou vas. Yes, Wat sien jy nou uit? Watter game? Die Noordheuwel game obviously? Ja, almal. Kyk, bietjie speel die witbulle. Hierdie lyk goed. Die manne trek swaar. Ja, wonderlik. En sê vir my, wat dink jy oor die ruggas oor die algemeen? Het jy al 'n bietjie gesien? Nee, ek het nou net hier. O, net hier aangekom. Okay, maar ek dink die manne gaan mekaar half krippel tackle hierso. So, ons gaan lekker rugby sien. Volgende jaar gaan ek kom speel. Dis hy. Ek het jou nou op kamera vir dit. Hier staan ons met 'n groot legende. Hierdie man is groot in die boks en die dinge in. Vertel gou die manne 'n bietjie van jou boks en jou dinge. Johnny Miller, manne. Ja, ek is nou terug. Ek gaan nou weer is Johnny Darrigan Miller. Ek is nou terug. Ek gaan nou weer gaan al die pad. Jy weet, ek het nooit dissipline gehad nie. Ek het nou dissipline. Ek het alles in my lewe. Ek is nou 100 en ek glo ek het die geleentheid gekry om tot bo te gaan, wêreldkampioen te word. Fantasties. En ja, ek wil graag vandag gejol het, maar ek kan nou nie, want ek het, jy weet, ek hou baie meer van die, ek hou van die boks en van die rugby, maar ek moet die boks. Nee, jy moet eers die boks nou. Hierdie man het 4 warm vuiste aan hom. Jy wil nie aan die verkeerde kant kom nie. So as hy op die fight was, dan sou ek definitief weggestap het. Dankie dat jy op die... Dankie. Ek staan hierso by Reinhard Gerber, die eerste span afrigter by Monas. Welkom. Hoe gaan jy 'n bietjie talent by die ou maar nou gaan haal? Baie dankie koekies. Nee, ek gaan nie. Ek dink hierdie manne het genoeg tape saamgebring, so ek dink jy kan wat oorbly kan jy maar daar by julle gebruik. Hoe lyk die dinge? Monas is reg volgende jaar gaan ons. Ja, ons is al in die gang. Ons is al so 4 weke in die gang. Die manne is in die gym, hulle werk hard en ons volgende week begin ons op die veld. Ja, begin ons met die fundamentals. So die ouens is baie opgewonde en ons lyk sterk en ons lyk goed. Amazing hoe ou eintlik nou ons jaar het jy eers Januarie begin fiks word. Hierdie tye is die manne al dik in die gang. Ja, koekies, soos jy weet, skole rugby het heeltemal verander. Dis maar 12 maande 'n jaar basies. Hoe dit nou loop is dit raak professioneel en jy kan nie verby dit beweeg nie. So as jy nie op die voorvoet is nie, gaan jy agter word. Ja, maak Monas sterk en sterkte met jou dinge. Nee, baie dankie koekies. Lekker dag. Dankie. Ons staan hierso by meneer Hans Coetzee, die legende van Monas. Die man is nou vandag betrokke hierso by die Old Boys. Meneer Hans, wat is die gameplan vir vandag? Weet jy, speel die bal wyd, koekies soos altyd. Ons glo aan drie druk. So drie druk het nog altyd die games gewen vir ons. So, wonderlik. Ja. Meneer, reg vir die dinge saam met die manne. Is lekker om die ou manne te sien weer. Baie lekker hoor. Ja. Baie lekker. Ja. Spesiaal dat iemand uit Nieu-Seeland al die pad gekom vir die game. Ja, nee, ons het hom ingebring hierdie kant. Ja, absoluut. Ja. Meneer Hans, sterkte vir meneer se game en dan gesels ons later weer. Asai, dankie. Dankie meneer. Nou, ek weet nie, is dit opwarm of rus hulle eintlik net nou nie, want hulle het eintlik nou nog baie om te doen hierso. Meneer Hans Coetzee hierso voor met die aan die linkerkant, Reinhard Gerber aan die regterkant en dan is die manne daar aan die ander kant besig om asem te skep. So ja, nou is 'n groot game vir hierdie manne. En as ons hier na links draai, dan is dit die stokkies wat geslaan word, die hokkie. Hier tot hierdie games hierso aan vandag, so hierdie hier gaan nog groot games hierso gebeur. Beautiful, beautiful. Melissa, nou jy kom bietjie hierso by die fees. Wat het jy gekom vir rugby of bietjie vir die stalletjies of? Net vir die fees. Net vir die fees. Okay. En is daar bietjie later gaan jy bly vir die sangers en nie? Ja. Okay. En sê vir my, jy's Noordheuwel, watter volgende jaar maak jy klaar, né? Nee, ek sê graad 10. Graad 10. Dis hy. Ja, Melissa kom ook al baie jare saam met my en haar moeder, so is lekker om jou te sien en sterkte met die fees en ek hoop hier's daarom 'n bietjie mooi talent ook daarom hierso. Dankie. Dankie. So by Desiree, nou Desiree, jou man gaan nou jol. Is jy reg vir vanaand se massages en warm bed en alles? Ek is nogal senuweeagtig. Ek dink 'n 43-year-old kan my eerder coaches wat hulle moet speel. Ja. Is Daniel reg? Ek dink so, hy is altyd reg. As daar rugby betrokke is, hy altyd. Is hy reg? Ja. Maar sterkte met jou nou vas aan, behandel hom maar bietjie sagter vanaand. Hier is nou by die Randfontein manne. Gerard Meiberg, welkom. Okay. Wat gaan hier aan? Is jy bietjie op die veld vandag? Hallo koekies, nee jong, ons is op die veld vandag nie. Ons loop in 5-0 voor hierso. Maar Riebeeck Rand lyk of hulle die wedstryd mooi gaan hanteer vandag. Okay, en wat is julle die Old Boys van waar? Ja, ons is die Old Boys van Hoërskool Riebeeck Rand van Randfontein af. Wonderlik. Hoe sit nou daarso? Hulle lawaai, daar's nou groot lawaai. Maar daar's 'n hoor daar gaan hulle. Die daar nou by Riebeeck Rand, die dinge gaan nou warm aan daar. Ja, koekies, nee, ons is baie voorreg. Dinge loop mooi, ons rugby struktuur is in plek ook. Ja, wonderlik. Ja. En om die hoof daar te wees is altyd 'n eer. Dis 'n groot voorreg, koekies, en ja, dinge gaan gebeur daai kant op. Daar sê. Ja. Geniet dit, ons gaan nog lekker met julle gesels en sterkte met julle game. Ja, dankie koekies. Ons staan nou hier by Christo en ons gaan nie man lank ophou nie. Hy is nou hier saam met Riebeeck se manne hierso. Watter posisie speel jy? Ek speel hakker. Hakker. En die man was al op en af en op en af gewees. So, is jy reg vir die game? Nee, gaan is maklik. Is hulle maklik? En hoe hou die knieë en die enkels? Nee, ek is daarom nie so oud nie. Ek is 25. Okay. Watter jaar het jy gematrikuleer? 2009. Wonderlik. Sterkte met die game. Dankie. Die match player is hierso en hy is nog nie op die veld nie. Wat gaan aan, ouens? Ek is al af. Is jy al af? Wat het jy klaar afgejaag? Moes. Is dit? Hoe hou die asem? Alright. Nee, hy is by hom kyk so. Kan nie meer asem. Lekker. Wat is die score nou daarso? Nog 5-0 vir Riebeeck Rand. Fantasties. Sterkte. Gaan jy nie ophou nie. Sterkte, maak groot scores. Ek staan hierso by Terrence. Nou die mannetjie is nou, toe ek hom ontmoet het, toe sy nou so klein jong mannetjie wat daar van hoërskool af kom en toe het ek hom nou die geleentheid gehad om hom af te rig. Nou staan die man al so eentjie verby my. Het jy gejol? Ja, is goed, ek het gejol. Het was lekker. Ek het meer verwag van hulle af, maar hulle was sissies geweest. Oeh, dis op kamera, né? Hulle gaan jou moet inkry daarso. Dis oké. Is dit? En nou is jy klaar met matriek en waar is jy? Ja, ek skryf nou eindeksamen en dan is ek klaar met skool. Nee, wag. En wat volgende jaar? Volgende jaar gaan ek maar 'n break gap jaar vat en dan besluit ek 'n bietjie aanhou rugby speel. Yes coach. Jy moet anders dan gaan ek jou terugbel en nou kom op jag daar. Dankie. Kyk, hier is ons nou weer by Quinton nou. Quinton, julle het nou gejol, ons het vroeër gesels. Hoe het dit gegaan? Nee, ek dink dit was baie lekker game. Hard, tough, baie physical. Okay. Ja, so. Het julle gewen, verloor? Ja, ons verloor. Ek dink was 22-12. Okay. Wat nie 'n slegte telling is nie. Ons het 'n paar mense wat onttrek het in die oggend, so dat bietjie ons gedisturb, maar ja, die vanuit die jong manne het het geniet. Yes. En Harlequins rugby is sterk. Ek meen as jy kyk op die seuns wat nou deurkom. Wonder, ek wil jou net gevra het, hoe lyk Harlequins vir volgende jaar en is die dinge, is hulle op die regte pad? Nee, definitief is ons op die regte pad. Ons bou nou vir lekker 3-4 jaar. Ons het al klaar eerste, tweede en 'n derde span, 219 spanne en 121. Stunning, dis goed. Hou Krugersdorp se naam hoog en dankie vir die effort wat jy insit op rugby ook. Dis hy, baie dankie. Ons waardeer, dankie. Nou Max het hierso, jy sal sien hierso met sy Red Bull, sy naam is Hendrik. Nou ek het nou groot geword saam met die man. Jy kan sien hy het my baie geboelie daai jare. Ja. Hendrik, is lekker games? Ja, het was lekker games, het goed gegaan en ja, het goed gegaan. Jy is ook nou lank al betrokke by Harlequins? Ja, ek is. Ah, wonderlik. Ja, Max Verstappen, meneer, dankie dat jy hierso by die game is. Nou, hier kan julle nou sien, ons het nou hierso vir die Max Verstappen karretjie, ons het nou vir Max Verstappen gekry. Maar ja, hier is sy kar, ek weet nie, hierdie ding gaan nou seker rond beweeg. Nou gaan 'n ou besig hou, maar hierso by Bastion is daar nou 'n redelike klomp rides hierso, met verskillende goeder so. Dis beautiful wat hulle hierso aan mekaar geslaan, maar ja, hier is Max Verstappen se karretjie julle. Die Grand Prix Formule 1 voertuig. Daar is hy, 2025 series. Hier staan ons nou by Marius. Hierdie man is 'n groot Monas man. Hy het saam met my afgerig ook daar by Monas met sy Monas baadjie ook hierso. Marius, hoe is die games? Dit is vinniger as wat ek verwag het, maar hierdie ouens lyk of hulle nog 'n bietjie kan speel. Die skills is nog daar. Ja, is verbasend. So, ja. Ek dink is nie slegte rugby nie. Weer is 'n bietjie teen ons, maar eintlik vir hulle is dit eintlik beter. Ons kry koud en hulle kry asem. Die wind is bietjie lastig, maar ja, dit is lekker weer om in te speel. Ja, wonderlik. Maak dit nie reën nie. Dankie dat jy my Monas ook al die jare betrokkenheid daar en jou vrou wat nog steeds daar is en great, dankie. Ja, dankie, is 'n groot plesier. Vir die mense hier by Bastion wat die harde werk doen, wat nie die game sien nie. Julle is wonderlik. Hoe gaan dit daar so? Hoe gaan julle fees so ver? Oh nee, hy loop mooi. Ons het nou net die rush gehad vir die groot rugby. So ek dink hy gaan goed wees. Ronel. Is jy ook by die skool betrokke? Ja, ek is een van die onderwysers. Wat gee jy hierso by die skool? IGO. Daar's hy. Dis nou die moeilike vakke. Ja nee, hy is saam met my grootseun. So ek wil ook daar gaan kom by die rugby voordat ek my manne kan sien speel. Absoluut, ek stem saam. Dankie vir wat jy hier doen hierso by die fees. Baie dankie, ek waardeer. En daar is span. Ja. Daar's hy. En jy? 6 flank. 6 flank, lekker. Dis lekker om Dr. Havinga hier te hê. Julle moet julle skool se naam hoog hou en geniet die lekker ruggas, hè. Hier staan ons by, dit lyk vir my is twee groot Noordheuwel ondersteuners hierso. Ja. Wat jou naam? Jenica. Jenica, en jou naam? Ek is Lanai. Lanai, is julle reg vir die game nou met? Ja, baie excited. Noordheuwel. Ja. En sê gou vir my, julle kyk julle baie rugby? Ja, natuurlik. Is hy? Suid-Afrikaans. Ja, wat so special van Noordheuwel? Vertel vir my bietjie. Ag, ons maar die gees. Ek dink is maar altyd 'n top ding, gees. Wonderlik. Julle moet die dag geniet hierso. En lekker ruggas kyk. Dankie. Dis hy. Dankie julle. Okay, nou hier is ons nou. Kyk hier nou hierso. Het jy gespeel? Ek het, meneer. Is dit die resep tot wen? This is the end protein. End protein. Nou so body with proteins and this is it. Beautiful. Kyk hierdie lekker donuts daar. Kyk, gaan daar 'n bietjie in. Beautiful. As jy nou gaan jy opstek en reg vir die volgende game. Next one, coach. Dis hy. Enjoy. Bye bye. Ek is hierso nou hier by die manne. Kyk nou hier by die fees hierso. Hier's beslis nou hulle hou hierdie goed vir ander mense, maar hoe proe daai bier daarso by jou? Is lekker wie slikkie. Nee, dan kom ek vang 'n slikkie daar by jou. As hy hier gaan hy saam met hom. Wat is George? George manne. Geniet hierdie een. Gaan julle 'n paartjies vat of is dit net hierdie? Ja, hierdie is my laaste een. Okay, dit is nou vir sy vrou se gedeelte en dan die gedeelte vir julle, gaan julle 'n bietjie kuier vanaand. Twee oor. Ja, definitief. Nee, ons gaan Joe Black, ons gaan Joe Black kyk vanaand, so ja. Fantasties. Geniet daai bier. Dankie manne. Baie dankie. Nou hierso's nou hier het 'n man hierso. Nou hy is al langer as ek. Toe ek hom nou afgerig het, toe is die mannetjie kyk hy my so van bo af. Oud Monas man se laaitie Benny Schinveld. So Sean, hoe gaan dit met jou, Sean? I'm good and you, sir? Good man, good. How's it? Have you come to watch some games or girls? No, I came to support my dad, just enjoy the vibes. I'm excited for today. I think it's going to be fun. Lovely. Your dad playing? Yes, he's playing flank. Okay, so now you can chirp him like he chirps you from the side. Yes, I can. I'm very excited for it. Lovely. Enjoy the game. Thank you, sir. Thank Enjoy you. your day. Thank you. Is it? Wat is daar? Wat het ons daar? Dis 'n burger, maar hy lyk nie meer so goed. Nou, hy is al opgeëet. Ons sit hier by Isak nou. Nou ek wil net vir die mense sê, ouens wat dink die ouens wat dans is net op 'n pastaatjie en goed. Hier is beslis burgers aan die gang hierso. So moenie laat hy ooit vir julle vertel dans en lekker eet is pastas nie. Ja, hulle gaan mooi saam. Hoe gaan die dinge? Isak is lekker koekies. Lekker te sien, man. Lekker en kom lekker groot rugby hier vandag. Ja, heerlik ook vir Ben Matthews se pa te kom ondersteun. Ja, so as vir Monas te kom ondersteun. Ek het nou gedink jy sal 'n bietjie saam golf vat en jy sê ek wens ek kon. Ja. Ek sou gelang het om te speel. Ek het lekker. Ja, mis dit baie. Hoe gaan dit met die dans en die dinge? Lekker. Nee, ons is besig. Ja, leer nou amper 4000 mense geleer op hierdie jaar rond. Jo. So ons gaan voort. Ja. Nou mense, hierdie ou, as jy nie weet nie, ons sal sy details insit. Dit is 'n top ou. As jy gaan trou, as jy verloof raak of as jy net vir mamma wil draai, hierdie man kan vir julle leer met dans. Daar's hy. Dankie. Baie dankie. Beweeg. Hoe is die show sover? Hoe gaan julle aan? Nee, baie goed. Ja, baie bly vir al die mense se ondersteuning. Ons waardeer dit. Ja. Julle vir 'n skool, so. Ja, en dit is baie werk. Verskriklik baie werk. Ja, ek sien jy soos daai roadrunner, is net stof. Ja, maar ek hou myself so seker maar daai leer. Dankie dat jy so beautiful saamwerk en die dinge vir die ouens hier gerieflik maak en sterkte met die res van die dag. Baie dankie. Maar ons sê vir die ondersteuners dankie, want sonder hulle kan ons dit nie maak nie. Baie dankie. Asai, dankie. Waardeer. Meneer JJ Horn, hoe gaan dit met jou? JJ, hou sommer daai mic daar by jou. Het gaan baie goed en saam met jou. Lekker, ek het nou gehoop jy is op die veld nou vandag. Nee, ons is te oud vir die veld wees nou. Ja. Met die knie wil nie meer lekker saamwerk nie, die enkels. Ja. Dis omdat julle my so hard getackle by daar. Hierdie man het nou groot rugby gespeel by Pirates in Roodepoort. Yes. En watter game kom jy? Wat is die Ja, ons kom net vir die dag uit. Ons kom maar kyk hoe speel die manne. Ons maar lekker dag uit. Lekker. Groot legend. Dis lekker om hierdie ou te sien. JJ, dankie. Ja. Ons het hier vir Duiten nou. Ek het saam met hierdie man se pa gespeel. En ek het hom so 'n bietjie daai jare het ek hom so beskerm dat hy kon lekker stit speel. Hoe gaan dit hierso? Duiten nou, ek dog jy is nou besig daar in die venues besig om met die troue, want die man gaan nou trou binnekort. Ja, nee. Dit is in die proses, maar het is vir ons baie lekker om hier so te wees vandag. Okay. Ek dink dit is 'n great inisiatief wat hulle hier so het en van die ouer manne weer 'n bietjie 'n kans te gee om al daai goede wat so opgebou het oor die jare 'n bietjie te laat uitkom. Jy sê self Monas old boy, hoekom het jy nie 'n bietjie gaan na Joel nie? Ag, ek kan ongelukkig nie speel nie as gevolg van 'n bietjie beserings. Okay. Maar ek sou baie gelike het om te kan speel vandag. Het sou vir my baie lekker gewees het. Solid hierdie man gewees op die rugbyveld. Dankie dat jy op die koekblik is. Nou, dis 'n voorreg vir my, Ben, is jy reg? Ek het 'n voorreg vir my hierso, Morney Versagie. Nou hierdie man het saam met my gespeel op die vleuel. In 94 het ons eerste saam so. Kwassie, welkom. Nee, dankie Koekies. Lekker. Om te sien. Ja, ons het nou regtig gedink jy is nou besig om te warm up. So ons sou jou na die tyd gevang het, maar nou sien ek jy het onttrek. Ek is besig om af te koel. Okay. Ja, hoe gaan die dinge? Waar is jy in die lewe? Nee, ek bly nog steeds hier op die Westerland. So ja, nee, hou myself maar besig hierso. Die kinders, ek het 4 kinders. So, okay. So hulle hou my lekker besig. So ja, nee, ons het ons hande vol. Lekker. Hierdie man, dis hoekom ons hom moes stop, want hy is te vinnig andersins. Hy is vrek vinnig gewees op die veld. Dankie. Ek waardeer dat jy op die koekblik is. Nee, dis lekker om hier te wees en ek sien uit na die game. Ek hoop die ouens het 'n groot game. That's beautiful. Kyk hierso staan ons nou met Hanzo Brits. Hanze Brits. Die man is in Helderkruin Laerskool. Watter posisie speel jy? Outside centre. Outside centre. And I see you got your Golden Lions. Yes. Did you make the team this year? I played, yes. Under 13s? Under 13, yes. Beautiful. And what high school are you going to attend? I'm going to Case. Case, beautiful man. Yeah, a beautiful school with lot of tradition. Yes, thank you. Wow, good stuff. Enjoy. Are you enjoying the rugby? I'm loving it, yes. Loving. Good. Lekker. Dankie boetie. Hey, nou hierso. Kyk nou, het hom gaan vir julle te wys hierso. Skus, wys hy daar vir die manne. Kyk hierdie beautiful biltong wat ons hier het. Gaan daar 'n bietjie oorbly vir die res of? Nee, ons eet alles. Eet julle alles? Ons eet alles, ja. Wonderlik. The beautiful biltong hierso om te eet. Jou naam? Wayne. Ja. Is jy reg vir die raggas? Ons is reg, Wie gaan julle support hierso vandag? Seker maar Monas, ek is 'n monumentaar en dan tussen Bastion en wat sê anders man, Bastion en Noordhemel. Dis hy, yes. Ja, ek sal sê Noordhemel. Okay, ja. Watter jaar was jy in Monas? 20, met gematrikuleer in 2011. Wonderlik. Kyk daar so die manne ken van biltong eet, dis hy. Kyk nou hierso is nou, kyk nou hier word nou gedrink vandag nou. Ons hoop dat ons net 'n limonade is. Wat het ons hierso? Ons het die MXD, die groene, en ons kom uit Potch uit. Ja, sy. So 'n Potch of niks en is jy gaan is almal joune of gaan jy daarom uitdeel? Dit hang af vir die dag loop. Wonderlik. Wie julle gaan nou natuurlik bly vir die show vanaand. Wie wil julle sien vanaand met die singery? Die piesangskille. Die piesangskille, jy? Sello. Selfde. Wonderlik. Daar's hy. Geniet dit. Dankie. Hier staan ons nou by John. Nou die man het nou lekker game gejol. Hoe voel jy? Ja, het voel lekker. Het voel weer so die ou tyd. Daar's hy. Is jy reg vir nog meer? Ons is reg, ons hart wil, maar ons bene wil nie meer nie. Sterkte. Dankie. Dankie. Nou hier is nou by Marits en die man is nou klaar opgewarm en reg vir hierdie game wat nou gaan kom. Jy blaas nou die volgende game, Monas. Ja, Monas en Jan Viljoen. En hoe voel jy? Is jy reg vir die dinge? Nee, hou daai dinge so af ons was. Nee, die manne moet hom net geniet en lekker speel en hoe blaas 'n ou old boy game? Streng of nie so streng nie? Ek dink jy laat hom laat die manne hom geniet. Ja, laat jy hanteer hom self. Jy maak hom maar 'n bietjie stadig laat die ouens kan bybly. Ja. Dis hy. Sterkte met julle game en baie dankie. Goed gaan. Dankie. Waardeer dit, dankie vir julle. Dankie. Okay, hier staan ons by Jacobus. Nou die man se asem is, ons gaan nie te lank praat met hom nie. Hoe gaan die game? Ag goed. Ja, ons het mooi gespeel. Ons hou net in die bal in. Okay, 'n paar keer op, 'n paar keer af. Ja. En hoe gaan die lyf hou vir vanaand? Ek weet nie hoor. Hier op 36 is dit maar gesukkelry. Ja, want jy was in Florida gewees? Yes. Wat het jy? 2007. Wonderlik. Ja. Sterkte met die beserings Ja, en die eienaars vanaand. Ja, en geniet daai biere. Dankie. Hier staan ons met 'n ou Monas legende, Janu de Beer. Almal ken hom as Dr. Janu. Reg vir die game? Ja, die 100%. Is dit? Ek voel vandag asof ek regtig nodig gaan wees om hier te wees. Ja. Want ek in al twee spanne is al baie pasiënte wat ek ken en ek dink anders as ander rugbywedstryde waar ek al betrokke was, ek vandag is ek dink ek dalk regtig nodig. Maar hier is nou 'n goeie tyd vir jou om 'n bietjie nuwe kliënte by te kry of pasiënte. Nee, ek hoor jou. Nee, weet jy, ek dink nee, dis eintlik 'n baie goeie dag. Is goed vir ons skooliere om so betrokke te raak en ek dink oor die algemeen, ek dink almal se gevoel is dat dit net positief is, nee. Monas Old Boys gesond, alles. Baie sterk, groei lekker sterk en nee, is regtig besig om groot rol te speel in die skool en ek dink nee, ons is besig om sterk te word. Fantasties. Kyk hierdie mooi trui wat die man aan het ook daar. Monas Old Boys. Daar is hy, legend Janu de Beer, Dr. Janu vir julle. Dankie. Daar is hy, hier staan ons by Herman. Die man is van Mega Sand and Stone daar in Randfontein. Julle manne is goed daar met die besigheid daar aan die gang. Nee, wat ons bedrywig koekies, dankie, ons is geseën, die Here is goed vir ons en besigheid loop mooi. Ja, as julle sand nodig het, sement nodig het, hier is die man om te kontak. Beautiful. Is jy reg vir die raggas? Ons is reg, ja, ons sien uit. En jou hart is wat vandag? Monas Noord? Ja, ons is maar Monas jong, wat gaan ons maak? Dis hy, jy moet hom geniet. Ons het hierso vir Roef van der Westhuizen en die man se seun Ola speel daar by die Sharks. Roef, lekker Monas. Ja. Hoe lyk die dinge daarso? Ons is aan die gang, sien uit na die game. Okay, jy het nie bietjie 2 minute se asem gehad vir die game nie? Nee, ek is te oud. Nee, ek is te oud. Die liggaam wil nie meer nie. Ja. Maar baie dankie wat deur die ondersteuning. Dis hy, dankie. Kyk hierdie lekker donut. Seun, gaan hulle almal daar na ma toe of gaan jy hulle vat? Gaan hulle vat. Dis lekker. Wat is jou naam? Richard. Lekker, geniet jy die show? Ja, baie. Lekker rugby. En nou gaan daai goeters begin spin, gaan jy bietjie klim? Dalk, maar ek is nog nie seker. Okay, jy moet dit geniet. Nou opgaan, maar is jy reg? Ons is reg, dankie Koekies. Hardloop bietjie, ek as ek kom solo. Hard skree, ja. Dis hy. Ek hoop julle het 'n lekker game, sterkte. Dis hy. Dis hy, wat is jou naam? Victor. Victor, dis hy, ons is vir Victor. Watter posisie? 6 vlak. Dis hy, julle moet lekker game speel. Hoe was jy reg? Ja, dis hy, geniet die game. Ons die pink broekie nou. Hier staan die man met die pink broek, maar hy het hom aangetrek vir die keerders dat hulle hom kan raak sien vandag. Ja. Jou naam? Is Rian. Rian, dis hy. Posisie vandag? Enigiets in die backline behalwe vleuel. Ek is te stadig vir vleuel. En in die laaste tweede helfte is dit net om daar te wees. Ja, net om daar te wees, om te geniet. Jy moet dit geniet. Ons gaan so maak. Dankie. Draai daai seun daar in kry daar in die middel. Ek staan hier by Deacon Korf, nou hierdie man speel nog daar by Monas, nou hy staan al langer as ek, weet nie, die kreatien jare het goed gegaan. Is julle reg vir die Monas game? Ja, dis reg. Ja. Hulle gaan goed doen, die manne is reg, ek sien. Okay, en jou raggas, hoe goeie jaar gehad? Ja, ons kan beter doen, maar volgende jaar het ons... Volgende jaar gaan julle die ding vat. Yes. As hy geniet om my seun sterk. Matt, das hy Matt, die game is daai kant, die manne is daai kant. Het jy nou tweede besluite gemaak? Het gaan nie werk? Nee, ek moet gou net vir my vrou kom sê tot ziens en laat het goed gaan. Het mag dalk die laaste een wees vandag. Vandag speel ons ons bene af. Dis hy. Geniet die game, sterkte. Dankie. John Geyser. Dis hy, John. Watter jaar het jy hier by die manne gewees? 2007. 2007. Ja. En hoe het jy nog 'n bietjie rugby gespeel na die tyd? Na die tyd so 'n bietjie klap gespeel en swaar en ja, toe gebeur lewe. Okay, kom die man, wat is jou naam? Kom staan hier so dat hulle jou kan sien. Draai so daai kant dat die kamera sien. Wat is jou naam? Janu. Ja, sy Janu, dis hy. Is jy reg vir pappa dat hy vandag 'n groot game speel? Ja. Jy moet die grootste ondersteuner wees vandag. Is jy reg vir die game? Absoluut. Ja, sien uit, baie geseënd so. Ja, nee, sien uit. Dis hy. Mooi. Pas jou op en geen beserings. Ons het vroeër met Teens gesels. Die man was meer 'n ref, maar hy het sy seun geleer om rugby te speel. Tian, daarso by Randfontein. Ja, ek speel nou by Randfontein. Posisie? Fullback. Ja. En hoe gaan dit daarso? Dit gaan goed. Okay. Het jy bietjie vandag ook bal gejol? Ah nee, ek speel nou na Monnas vir Bastion se Old Boys. Maar jy dit is net nog 'n dag by die werk, is ja, net nog 'n dag. Ja. En is jy reg vir alles hier? Ja, is reg. Okay, wonderlik. Jy moet die game geniet. Geen beserings, né? Nice. Daar's hy. Dankie. Nou kyk hierso nou by die fees hierso vandag, is dit nou natuurlik hierdie manne dit op die regte oomblik. Ou moet voor lunchtyd moet jy daarom voor die uur oor is, moet jy daarom julle ding doen. Kan nie op 'n nugter maag eet nie. Sê weer? Kan nie op 'n nugter maag eet nie. En ek werk by die lughawe, die Boeing is al 8 uur vanoggend oor. Is julle reg vir 'n groot dag vandag? Ja, nee, ons sien uit na die Monnas game, ons sien uit na die Bastion game, ons is hier om regtig vas te vat en agter die manne te staan. Lekker. Manne, julle lyk lekker. Vat vas en gaan groot. As julle hier ons nou hierso met 'n baie legendariese man, Alwyn Hollenbach. Hoe lyk die dinge? Koekies. Moet ek hom vas? Hou hom so vas. Nee, het gaan lekker, het gaan goed. Ek wou sê is 'n lekker dag vir rugby. Al is dit die weer so sleg, maar rugby is mos altyd lekker, veral nie vir die weer nie. Natuurlik, ek dink die Old Boys is baie meer bereid vir hierdie koue as wat hulle in die hitte sou gewees het. Ek moet vir jou sê, toe ek hier aankom vandag, toe kon ek nie glo die opkoms hier. As jy kyk die mense langs die veld, die karre hier buite, dis hier's meer mense as by die Leeu's rugby. Absoluut. En wie roet jy voor vandag? Ek coach die Bastion manne, ek coach hulle. So natuurlik is dit vir Bastion en dan natuurlik Monnas wat hier na speel en ja, sal vir hulle skree. Lekker, fantasties. Geniet die game. Ons volg nou die reeks van Owen Harris. Hy soek geld nou. Hoe was die game? Nee, het was lekker geweest. Great inisiatief van Bastion om ietsie soos dit te host. Lekker om weer jou skool se trui aan te trek en ja, te speel, want ons is baie lief vir die game, so dit was great geweest. Lekker, en jy het niks beserings hier? Niks beserings, 'n bietjie van 'n shot in die shin, maar ons kap aan. Dis hy, lekker. Dankie, Okay, daar kom die Monnas ouens nou. Hoeveel worse het ons al gevat vandag? Ons staan seker al op 500. 500? 500 wors en so 450 patties, ja. Jo, en gaan jy nog die hele dag braai? Ons braai nog aanhoudend die hele tyd. En so vanaand by die huis kom, gaan daarom ook braai? Vanaand wil ek nie 'n boerewors of 'n vleisstukkie sien nie. Ja, dankie dat jy sulke lekker kos maak hierso. Waardeer. Dank. Nou ons staan hierso by Frans. Nou die man het nou net hier aangekom, maar iewers het iemand vir hom toegeteken hierso. Wat se truitjie hier aan? Nee, dis my spanmaat wat saam op skool was wat geteken het. Wonderlik om dit nog te hê. In Florida, watter jaar was jy? 2014. Okay. En nou vandag is dit die groot games om te kom kyk. Hulle het nou net Florida nou net gejol. En gewen, ja. En gewen. Wonderlik. Het jy nommer agterop? Die man het 16 gevang daar so. Hy het die ding, watter posisie was jou? Hakker. Hakker, fantasties. Lekker, die kort hakkers is altyd die manne wat doodgemaak het daarvoor. Dankie vir jou. Dis hy. Met wie praat ons hierso? Met Bouke Gous. Bouke Gous, sê vir my, hoe was die game? Ja, baie lekker. Ons het lekker eer weer om die trui oor die kop te trek. Natuurlik. Ja, ek hoor my stem is weg. Ja. Maar ja, dit was baie lekker. Ek is bly op die einde van die dag dat ons as twee spanne, een span van die veld af kon loop. Ja. Die motief was baie goed en ja, ek hoop ons weer 'n volgende een en het is baie great geweest. Dit is altyd lekker om te sien die manne so na die tyd dan staan hulle so, de rugby wen op die einde van die dag. Ja, net as jy bo op die veld is en jy is die testosteron maar hoog. Natuurlik. Nou wil maar lekker gaan, maar van die veld af, weet, die gesondheid is goed en nou geniet dit baie lekker, baie dankie geweest. As hy nou lekker paar koues vat en relax nou, geniet die fees. Dankie man. Dankie. Altyd aan die einde van ons programme dan het ons altyd 'n koekblik oomblik en die koekblik oomblik vandag is absoluut die samesyn van mense, die liefde vir sport, die liefde vir mekaar, kan 'n ou baie duidelik in 'n fees sien. Mense kom en hulle celebrate net. Dit gaan nie regtig oor die punte nie, dit gaan nie regtig oor wie wen, wie verloor. verloor nie. Dit gaan oor absoluut na die games waar die ouetjies bymekaar kom, vasvat en rugby geniet, netbal geniet, hokkie geniet en eintlik net die fees geniet, mekaar geniet, kinders en dan net saam kuier. So my koekblik oomblik vandag is just celebrate people. Wees lief vir mense, wees lief vir jou mense om jou en maak altyd dit spesiaal in jou area om jou gees van die sport, in die gees van skole. 'n Mens kom op 'n punt waar dit nie meer gaan oor die rooi of die groen of die wit trui nie, maar dit gaan letterlik oor die feit dat jy doen hierdie vir absoluut vir die liefde van mekaar. So dis my die koekblik. Vat hom vas. Dankie.